Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde geskape het. Amen. Ons gaan saam begin deur 'n lofpsalm te sing tot eer van die Here. Dis Psalm 150. Ek gaan vir ons noem Psalm 150 vers 1 en vers 3. Loof God, loof sy naam alom, loof hom in sy heiligdom. Loof die Heer se grote mag in die hemel van sy krag. Loof hom in sy moondhede om die menigvuldigheid van sy mag en majesteit voor sy troon en hier benede. Vers 1 en vers 3, Psalm 150. Saam belydenis van ons geloof en elkeen spreek in sy hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Amen. Na die voorlees van die wet uit Eksodus 20 gaan ons sing Psalm 23 vers 2. Psalm 23 vers 2. En is ek soos 'n skaap in doodsgevare wat in die velde as 'n prooi van wolwe gaan? En moet ek in die doodsdal diep en donker van alle hulp ontbloot in my alleenheid staan? Dan nog ken ek geen doodsvrees of verskrikking, omdat u staf my troos is en verkwikking. Die wet van die Here soos opgeteken in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is,
of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie uitelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dochter, of jou dienskneg of jou dienstmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Sisters, kom ons verenig saam in gebed. O Heere, onse God, hoe heerlik is U naam op die ganse aarde. U wat die skepper is van hemel en aarde, U wat alles gemaak het, U wat alles onderhou, aan U kom toe die lof, die dank en die aanbidding van ons harte. Ja, Heere, U dit gewil dat ons vanmorgen hier is, dat ons hier is as gemeente van Jesus Christus, en dat ons hier is om na U woord te luister wat U vir ons wil gee. Ons bid dat U vir ons ontvanklike harte sal gee daarvoor in geopende ore, dat ons dan ook vrugte sal dra wat by die bekering pas. Ons bid dat U ons krag sal gee elke dag vir ons lewe, en ons wil U loof en prys, omdat U ons so vashou in die holte van U hand. Ja, Heere, U versorg ons na lichaam en siel. Daarvoor dank en loof ons U. Maak het nou rustig hier by ons, en wil U die woord laat spreek, tot eer van U naam. Ons bid het om Christus wille. Amen. Met die oog op die prediking, broeders en sisters, Psalm 119 vers 7, Psalm 119, die 7de vers, help my Heer, dat ek kan lewe, dan wil ek die woord bewaar. Laat my oog aanskou die wonders, wat U wet my openbaar. Wat besit ek hier op aarde? Niks is daar wat my behoort, maar een ding, daarna verlang ek, dis die rykdom van U woord. Psalm 119 vers 7.
Broeders en susters, die preek wat ek vir ons gaan voorlees, is geskryf en is gepreek deur Dominee Petrus Venter van die Gereformeerde Kerk Pretoria. En dit handel op Sondag 1 van die Katechismus. En ek gaan vir ons dit voorlees, maar ook Efesiërs 1, die 14 verse daarvan. Kom ons lees eers Efesiërs 3. Efesiërs 1 van vers 1 af. Paulus, een apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus. Genade vir julle en vrede van God, ons Vader, en die Here Jesus Christus. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehaag van sy wil. Tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehae, wat hy in homself voorgeneem het. Om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. Aan wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van redding gehoor het, aan wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle aan my gebede dink nie. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis, in kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge in die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Tot sover toe. Ons teks is vers 13. In wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van redding, van julle redding gehoor het, aan wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Ek gaan ook vir ons die Heidelbergse Katechismus hoofstuk vraag 1 lees, en dan ook vers 2, maar voor dit, net boaan staan daar, hierdie belydenisskrif het in 1563 te Heidelberg, Duitsland, ontstaan, op versoek van keervorst Frederik III van die Palts, is dit as 'n leerboek vir die skole opgestel deur onder andere Zacharias Ursinus en Caspar Olivianus. En verskeie synodes van die 16de eeu en ook die nasionale synode van Dordrecht het dit as een van die belydenisskrifte van die Gereformeerde Kerk aanvaar.
kom ek dit gelees het, want dit kom ook weer voor in die prediking. Sondag 1, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Die antwoord, dat ek met lichaam en siel in lewe en in sterwe, nie aan myself nie, maar aan my getrouwe verlosser Jesus Christus behoort. Hy het met sy kostbare bloed vir al my sondes ten volle betaal, en my het alle heerskappy van die duivel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse, dat sonder die wil van die hemelse Vader, geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. Daarom verseker hy my ook deur sy heilige gees van die ewige lewe, en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Vraag 2. Hoeveel dinge moet jy weet om hierdie troos salig te kan lewe en sterwe? En dan is die antwoord 3 dinge. Ten eerste, hoe groot my sonde en ellende is. Ten tweede, hoe ek van al my sonde en ellende verlos kan word. En ten derde, hoe ek God vir so 'n verlossing dankbaar moet wees. Dit is sekerlik nie die eerste keer wat u weer Sondag 1 van ons belydenis in die Heidelbergse katechismus hoor nie. Maar, broeder en sister, kom ons luister daarna asof dit ons eerste keer is. Ons leef in 'n tyd van baie verwarring, baie onsekerheid. Kerklik het ons met baie verskille te make. Daar is baie dinge wat ons vandag vir mekaar kan sê wat vir ons baie bekommerd maak. Daar is baie hartseer oor wat in die gereformeerde kerke die afgelope 50 tot 60 jaar gebeur het. Toch, op die sekonde van hierdie dag het ons in ons hartseer nie nodig om tot die dood te huil nie, want ons het in ons hande die troosboek, ja, ons troosboek is ook die katechismus, wat niemand van ons kan wegvat nie. U mag dalk voel daar is vir my min troos in die lewe oor. Daar het soveel dinge verander. Wat het vir my oorgebly in my kerk wees elke dag? Dadelik moet ons Sondag 1 oopmaak en ons maak dit oop saam met Efesiërs 1. Dan het God vir jou en my troos wat nêrens anders gevind kan word nie. Die vraag is in elk geval, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? As ons Efesiërs 1 goed aandagtig lees, dan kom die troos in strome saamgevloei. Hoe gelukkig, hoe geseend is ons, om ten spuite van hartseer, ook ons enigste troos te bely. As die hartseer sou beteken, ek laat my nie eers uit die katechismus troos nie, dan is daar groot fout. Dan beteken dit eindelijk, dat ek te kenne wil gee, dat God nie in staat is om my te troos nie. Terwyl in Efesiërs 1 is waar die Here vir ons duidelik maak en dit ook die duidelikste troos bevat wat jy en ek nodig het. Wanneer jy aan Jesus Christus behoort, en dis toch die kern van Sondag 1, dan moet dit jou gelukkig maak. Jy moet daardeur getroos kan word. Efesiërs 1 is van begin tot einde besig om die troos van God oor jou uit te stort. Uit vers 3, God wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele, in Christus. Dit beteken verder dat jy 'n uitverkorene is. Vers 4, soos hy, dit is God, ons in hom, Christus, uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld. Daarmee saam met die oorvloed van Godse seëninge, soos wat dit alles in Jesus Christus saamtrek, die een versekering na die andere. Wat op geen mooier manier verwoord kan word as wat Sondag 1 van die katechismus dit doen nie. En ja, alles draai om die feit dat ek aan Jesus Christus behoort. Die eerste antwoord van die katechismus praat op 3 verskillende maniere van Christus. Hy betaal, hy bewaar, hy verseker my. Die eerste keer gaan dit om Christus wat vir my betaal het, deurdat hy my van die toren van God verlos het, en van die heerskappy van die duivel, en van die mag van die sonde. Aan die tweede plek gaan dit ook om Christus wat my bewaar.
Soveel so dat sonder die wil van ons hemelse Vader daar nie eers 'n enkele haar uit ons kop sal val nie, of God weer daarvan. Kan u dit indink? En dan nog weer Christus en dit waarvan hy ons verseker. Christus verseker my van die ewige lewe deur die Heilige Gees en deur dieselfde Gees maak Christus my ook bereid om vir hom te lewe. God troos ons nie maar met leefwoorde of met die uitdrukking van elke donker wolk het 'n silwer randjie nie. Nee. Al word die wêreld hoe deur mekaar en word dit om jou al hoe donker, is God drie enig, die Vader, die Seun en die Heilige Gees aan die werk. Die Vader is in en deur Christus die een, wat nie eers buite sy wil om 'n haar misstel nie. Geen haar val uit ons koppe sonder dat hy nie wil nie. En asof dit nie genoeg is nie, laat God se woord ons dit nog duideliker hoor, dat alle dinge wat op hierdie aarde gebeur en moet gebeur, tot my saligheid moet dien. Of dan soos Romeine 8 vers 28 dit stel, dat uiteindelik vir my ten goede sal laat meewerk, omdat God self in sy almag dit bestuur en beheer. Dit doen God die Vader in Christus, maar laat die Heilige Gees ons dit nog duideliker verstaan, dat ek nie net met sekerheid getroos word nie, maar dan kom daar 'n geheim by. En die geheim is, dat die Heilige Gees altyd aan die woord van God gebind bly. As die Here se woord tot ons kom, dan is dit die Heilige Gees wat na ons toe kom. Terselfde tyd word die geheim nog wonderliker, nog groter. Die Heilige Gees wat deur die woord na ons toe kom, is niemand anders nie as die Gees van Christus self. Die Gees van Christus bring Christus na ons toe. Daarom is dit niemand anders nie as Christus self wat ons deel gee aan die ewige lewe en wat my van harte gewillig en bereid maak om vir hom te lewe. Dit is die troos om te weet dat ek nie my eie baas is nie. Ja, dat ek geen ander mens in die ware sin van die woord my baas het nie, of dat dit daar so iemand is nie. As dit moet wees dat ek aan myself moes behoort, of aan 'n ander mens behoort, dan was die lewe van slawerny en van die dood my baas gewees. Deur beskikking van God die Vader, deur die verlossing van Christus, deur die werking van die Heilige Gees, wil God nie hê dat ek en jy in hierdie deur mekaar tyd ook self deur mekaar moet wees nie. Ons moet een wees met die opstellers van die katechismus, hoofsaaklik oersinnes, ja, ook met ons voorouers, geslagte en geslagte voor ons. Ja, vanaf 15 Februarie 1563, en dis toe die eerste gawe van die Heidelbergse katechismus verskyn het. En vir 456 jaar kan ons met mekaar een wees, juis op grond van wat in Sondag 1 van die katechismus staan. Ja, en as iemand nie met Sondag 1 van die katechismus saamstem nie, dan kan ek met so een nie een wees nie. Hoe kan ek een wees met iemand wat nie met Christus een is nie? Dit wil Sondag 1 ons ook duidelik laat verstaan. Frederik III het in sy tyd hande vol gehad oor heftige toesgesprekke tussen teoloë en hy het probeer om 'n einde daaraan te maak. Veral toe Frederik III keer vors van die Pals geword het, was daar 'n hewige stryd oor die nagmaal aan die gang. Die literane en met Hesius aan die voorpunt en Klebbits, ook 'n gereformeerde predikant, het so 'n onsmaaklike stryd met mekaar gevoer, dat Frederik III beide van hulle uit hulle amp as predikant ontslaan het. Daar was ook 7 ander predikante wat hy vermoed het, die volk tot oproer aangehits het, en hy het hulle ook ontslaan. Nog voordat Frederik opdrag gegee het om die katechismus hoofsaaklik as katechese geskrifte laat opstel, het hy gedink dat teoloë, wat nie net op die stryd ingestel was nie, hulle hom moet kom help om hierdie onsmaaklike verdeelde tyd te help hanteer. Maar ook dit het later onuitvoerbaar gebleik te wees. Toch het hy aan Melanchthon en Brents advies gevra oor wat die stryd werklik behels en het Frederik III toe
ook self met intensieve skrifstudie begin. So word die een wonder uit die ander gebore. Nog heeltyd gaan die twis oor die nagmaal, en Frederik III reël dat twee teoloë uit Heidelberg, twee gereformeerdes en twee saksiese teoloë, wat weer literane was, met mekaar een gesprek moet voer. En tydens hierdie gesprek word Frederik heeltemal oortuig van die gereformeerde waarheid. Selfs ook die een saksiese teoloog, en so het Frederik III dan ten volle Calvynse belydenis oor die nagmaal begin deel. Daar laat hy toe ook die theologische fakulteit in Heidelberg gereformeerde leermeesters beroep, en so het Oersinus en ook Olivianus in Heidelberg gekom, en ook een bekeerde Jood Tremulaeus. En hoe wonderlik, die eerste wat Frederik III wil aanspreek, is die verwarrende toestand oor die kinderse katekisasie. Al die katekismusse wat in die skole in omtrek was, soos die klein katekismus van Luther en die katekismus van Brents, en ook ander katekismusse, moet tot die eenheid gebring word. Hierachter lê tog 'n geheim. Bring die leer tot eenheid, alvorens die mense tot die eenheid sal kom. Maar nou ons wat vandag Sondag 1 bely het, wie nie met hierdie leer een is nie, sal nie met ons een kan wees nie. En hoekom is dit so belangrik? Om die eenvoudige rede, ons het hier te doen met 'n saak van lewe en dood. Hierdie is ons enigste troos in lewe en in sterwe. Daar kan geen ander troos bestaan nie, of anders gestel, hiersonder kan ons nie met mekaar ooreenkom wat ons enigste troos is nie. Om met mekaar een te wees, juist op grond van Sondag 1 van die katekismus, moet die diepste gronde van ons bestaan, dit moet die diepste gronde van ons bestaan vorm. Dit moet ons grootste en belangrikste drijfveer in die lewe wees. Dit moet werklik in heel jou lewe jou enigste troos wees. Aan wat hou ons vas in hierdie deurmekaartyd? Beskou ons politieke vryheid as ons hoogste ideaal, selfbeskikking, geld of aansien, om gesond te wees, werklik die lewe te geniet, of waar lê die katekismus die belangrikste vashoupunt? Laat ons onthou, dit het die Here ook baie duidelik gemaak, dat mense in die laaste dae se lewe beheer sal word, deur wat vir hulle self, wat hulle self belangrik ag. Goed soos sinsgenot, gierigheid. Hulle sal meer liefhebbers van genot wees, as liefhebbers van God. 2 Timoteus 3 vers 4. So lewe die meeste mense vandag. Maar in besonder, wat is jou doel? Jou mikpunt in die lewe? Broeder en suster, ons weet ook dat die Here deur Paulus duidelik maak, hoe hierdie dinge wat vir mense so belangrik is, tot 'n einde sal kom. Tale, profesieë, kennis, rykdom, dit alles sal tot niet gaan, maar daar is drie dinge, net drie dinge wat onvernietigbaar bly sal bestaan, geloof, hoop, liefde. Net hierdie drie wat deur die grens van die tydelike sal breek. Jesus het dit ook reguit gevra, wat baat dit 'n mens nou eintlik, as hy die hele wêreld win, maar sy siel ly skade? Ons enigste troos, ja, ons enigste vashoupunt, kan net Jesus Christus wees. Die vraag is of jy werklik waar die eindom van Jesus Christus is, of is jy dalk besig met een groot stuk selfbedrog. Ons moet seker wil wees dat al hierdie dinge wat in Efesiërs 1 staan, ook op my van toepassing is. Daardie beloftes, daardie versekering, daardie troos wat Sondag 1 ons wil bied, deur die beskikking van ons hemelse Vader en die werk van die Heilige Gees, is in Efesiërs 1 vers 13, dus 'n geweldige belangrike kernvers. Daar staan dat elke gelowige, elke uitverkorene, het 'n seël of 'n merkteken van die Heilige Gees ontvang. En wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. As daar die seël op jou deur die Heilige Gees afgedruk is, dan is jy God se eiendom. Ja, wat maak jy
as jy God sy woord hoor? Wat gebeur met jou, wanneer jy die woord hoor? Word jy werkelijk getroos, of is Sondag 1 nou wel maar mooi, maar het troos my nie regtig nie? Geliefdes, laat ons werkelijk ernstig hieroor ons lewens toets. Hoe gewillig, hoe bereid is jy om regtig voortaan uit dankbaarheid vir die verlossing deur Christus, vir hom te lewe? Jesus het in Johannes 6 dit nog duideliker gemaak. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe. En Petrus antwoord ook in dieselfde gedeelte, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Om eiendom van Christus te wees, is om die geer van die lewe te wil uitdra. 2 Korintiërs 2 vergelyk ons met wat in Sondag 1 ook gebeur. As ons hierdie geer van Sondag 1 uitdra, dan dra ons die geer van die woord. Dan dra ons die geer van die lewe. 'N aangename geer van die lewe tot die lewe vir die wat gered word, maar ook 'n geer van die dood tot die dood vir die wat verlore gaan. Party mense word deur die woord aangetrek en die woord hou hulle vas. Maar die werklikheid van die uitverkiesing staan al reeds in Sondag 1 van die katechismes dat ander mense deur hierdie woord afgestoot word. Hulle is nie bereid om nou, ja, om voortaan vir die Here te lewe nie. As ons troostboek die katechismes iemand afstoot, dan is dit 'n geer wat nie tot die lewe is nie. Sulke hartseer is dan uit die bose. Die Satanse kinders huil ook. Hoe het Judas Iskariot gehuil toe hy Christus klaar verraai het, maar sy huil was nie tot berou of tot bekering nie, maar dit was hartseer oor homself en die geer van sy dade wat nou gevolge dra. Laat ons besef, broeders en sisters, dat ware troos en valse hartseer, valse trane, kan nie by mekaar uitgebring word nie. Die seel van die Heilige Gees, die troos van die katechismes, wil alleen met hulle verder praat wat daarna verlang om werklik te besef wat is ellende, waar dit vandaan kom. Die sonde is die eintlike oorsaak van die behoefte aan troos. Die verlossing van die sonde is die middel tot verkryging van die troos. En dankbaarheid is die wyse waarop hierdie troos belewe word. Elende, verlossing en dankbaarheid moet voortdurend na gekyk word. Al drie hierdie dele, dit is wat die katechismus in sy volheid in hierdie drie dele verdeel, is iets wat daadwerklik elke dag belewe moet word. Hoe groot my sonde en die elende is, hoe ek daarvan verlos kan word, hoe ek God vir so verlossing dankbaar moet wees. Die oorsaak hoekom ons troos nodig het, die verkryging en beleving van hierdie troos is alles deel van dit wat die katechismus op ons afdruk. Ja, die seel wat op ons geplaas word. Daar die kostbare seel om op so besondere wyse nou getroos te mag word, deur die Heilige Gees wat aan Christus in besonder hom, die Heilige Gees, die ander trooster, genoem het. Kyk ook Johannes 14 vers 16. Die troos begin reeds deur al te weet hoe groot my sonde en ellende is. Amen. Kom ons dank. Onse Vader, wat 'n wonderlike woord spreek tot ons. En ons bid dat U ons krag sal gee om so te kan lewe, dat ons kan weet hoe groot ons sonde en ellende is. Dankie vir wat ons nou kon aanhoor en gee dat ons sal lewe volgens U wil, volgens U woord. Dat ons dit sal uitdra daar waar ons kom in ons werk, watter omstandighede ons ook al is. Ja, Here, gee tog dat ons getuie sal wees van wat U vir ons gedoen het en nog steeds doen, elke dag. Ons dra almal wat siek is aan U op, Here, dat U hulle sal versorg, en dat U ook daar geneesing sal bewerkstellig, as dit in U raad mag bestaan. Ook hulle wat verjaar dra ons aan U op,
dat hy met hulle in 'n nuwe lewensjaar sal wees, en dat hy ook hulle hand sal vashou. Ons bid ook vir elke lidmaat wat nie hier by ons is nie, dat hy hulle op u tyd weer allemaal by mekaar sal bring hier by ons. Ons bid ook dat hy vir dominee Gerben sy familie veilig sal oorbring vanmiddag hier na ons toe, en dat sy werk voortaan hier by ons ook geseend mag wees. Wil jy ook ons gebed verhoor as ons bid om vergifnis van sondes? Ja, wil jy alles wegneem wat skeiding maak tussen u en ons? Dit vra ons in die naam van ons verlosser alleen, Jesus Christus, in sy naam, Amen. Ons sal nou geleentheid gee vir die insameling, en dan sal ek daarna vir ons die volgende slotpsalm aankondig. Ons sing ten slotte saam met Psalm 71 vers 1 en vers 14. Vers 14: Ek sing 'n lofsang by my snare, 'n lied van troos en trou, waarin ek u lof ontvou. O Heilige by Israel skare, ek roep tot vreugde herbore, verlos en nie verlore. Vers 1 en vers 14. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag die Here sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor ons verhef en aan ons vrede gee. Amen.